Baie welkom by SSL. Nog 'n bespreking van ons weeklikse les. Ons is hierdie week by les 3 van 8 tot 14 Januarie, die beloofde seun. Net na die sondeval van Adam en Eva, het God aan hulle 'n saad beloof. 'N seun wat hulle sou verlos van die vyand, hulle erfenis sou herstel wat verlore was, en die doel waarvoor hulle geskape is sou vervul. Hierdie seun sou beide verteenwoordig en verlos, deur hulle plek in te neem, en uiteindelik die slang, Satan, te vermorsel. Toe Adam en Eva die belofte die eerste maal gehoor het, het hulle uitgesien na 'n spoedige vervulling. Hulle het hulle eersgebore seun met blydskap verwelkom, hoopvol dat hy die verlosser sou wees. Maar die vervulling van die belofte het uitgebly. Die belofte was later aan Abraham bevestig. God het Abraham plegtig beloof dat hy 'n saad sou voortbring deur wie al die nasies van die aarde geseën sou word. En God het dieselfde met Dawid gedoen. Hy het Dawid beloof dat sy seun deur God aanvaar sou word as sy eie seun en dat hy gevestig sou word as 'n regverdige heerser oor al die nasies van die aarde. Wat Adam en Eva, Abraham of Dawid echter toe nooit kon raai nie, was dat hulle verlosser seun uiteindelik God self sou wees. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 15 Januarie. Ons is hierdie kwartaal besig met 'n baie belangrike onderwerp. Ons kyk na die boek Hebreërs en die opskrif is in die laaste dae die boodskap van Hebreërs. Hierdie is al by ons derde les. Die tyd vlieg verskriklik. Ons is al by ons derde les, die beloofde seun, en vandag, Sondag 9 Januarie, in hierdie laaste dae. Ons geheeteks vind ons in Hebreërs 1 vers 2 en 3. En het lees soos volg. Maar nou, in die laaste dae het hy met ons gepraat deur sy seun. God het hom bestem om die erfgenaam van alles te wees. Trouwens, hy het deur Jesus Christus ook die wêreld en alles wat daarin is gemaak. Die seun weerkaats God se heerlikheid en hy is die presiese ewebeeld van wie God werklik is. Deur sy magtige bevel hou hy die ganse heelal in stand. Nadat hy gesterf het om ons van ons sondes te reinig, het hy die posisie van eer en mag aan die regterhand van God ingeneem. Die God, so vol majesteit wat in die hemel woon. Wat 'n pragtige gedeelte is dit nou nie, in Hebreërs 1 vers 2 en 3. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie. Weer eens vir hierdie groot eer en voorreg om die woord te open en daaruit te leer. Here, het ons nog 'n nag beskerm. Ons het gister 'n pragtige Sabbat gehad waardeur ons so baie kon leer, 'n seën kon ontvang en 'n seën kon wees vir ander. Here, help ons ook vandag asseblief van hierdie nuwe dag dat ons ook 'n seën kan wees vir ander. Hemelse Heer, in die begin van hierdie week kom ons in hierdie vroeë oggend en ons wil voor U kom in die bid, Gees van God, dat U asseblief met ons sal wees en hierdie les wat ons nou gaan bespreek, dat U tot ons harte sal spreek. Here, dat U ons sal vul met U Gees, dat U ons sal help, Here, om U wil te doen. Here, asseblief, ons vra dat U ons nou spesiaal sal seën in Jesus se naam. Amen. Daar is hy. Kom, ons maak net seker, ons is nog online. Ja, ons is nog online. Ek moet maar kort kyk daarso, want hy bly van my afgooi. Soos ek sê, hierdie is die derde keer wat ek probeer. Maar hulle sê mos aanhouer wen, né? Ons gaan nie opgee nie. Ek wil graag hê dat julle saam met my die lesboekie moet na kyk. En gesels met my asseblief. Hierdie metode wat ek nou gebruik, wat ek ook Vrydag gebruik, waar ons saam, waar ek die lesboekie op die skerm sit en ons dan saam deur die lesboekie werk. Laat my weet hoe hierdie vir u werk of u van hierdie metode hou. Ons hoor baie graag van u in die kommentaar gedeeltes hieronder. So, kom ons gaan dan nou Sondag in hierdie laaste dag van 9 Januarie. Die lesie sê vir ons dat die eerste paragraaf sommer, kan my sien Paulus het geglo dat hy in die dag in die laaste dag gelewe het. Ons lees natuurlik Hebreërs 1 vers 1, nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het,
door die vaders, door die profete, het hy in hierdie laaste dag tot ons gesprek door die Seun. Nou, hierso is in hierdie laaste dag, praat hy van die tyd van Jesus, toe Jesus op aarde was, noem hy in die laaste dag. Nou, die Oud Testament gebruik twee type uitdrukkings, wanneer kom by die toekomst. En die eerste ene wat die profete gebruik is die laaste dag of die einde van die dag. En dan die tweede uitdrukking is die profeet Daniel, waar hy die uitdrukking gebruik, die tyd van die einde, Daniel 8 vers 17, let op mense kinders, want die gesig sien op die tyd van die einde. Nou vraag hulle, ons moet kyk na nummer 24 vers 14 tot 19, en Jesaja 2 vers 2 en 3. En die vraag wat hulle vraag is, wat het God beloof om te doen vir sy volk in die laaste dag? Nou hierso sal ons nou mooi sien hoe die Here vir hulle beloof, as ons daarop gaan klik en gaan het lees gegaan, nummer 24 van vers 14, en nou kyk, ek gaan na my volk toe, kom, ek sal jou inligting gee, want hierdie volk, jou volk sal aandoen aan die, wat hierdie volk, jou volk sal aandoen aan die einde van die dag. En toe het hy sy spreek aangeef en gesê, Bileam, die seun van Beor, spreek, en die man met geopende oog, spreek, die hoorder van die woorde van God, spreek, en hy wat die wetenskap van die Allerhoogste ken, wat die gesigte van die Almagtige sien, wat neerval en geopende oog het, ek sien hom, maar nie nou nie, ek kan skou hom, maar nie nabij nie, een ster kom tevoorskyn uit Jakob, en een scepter kom uit Israel op, en hy verbrysel die slappe van die hof van Moab, en werp al die oorlogs, net hierdie bietjie oplig, al die oorlogs sugtiges omver, ook sal Edom 'n besitting wees, en Seir, sy vijande, sal 'n besitting wees, maar Israel neem toe in krag, en laat deur een uit Jakob heers, en die vrygeraaktes uit stede vernietig. So totale vernietiging, van die vijande, dier hierdie persoon, wat hier genoem word, die een wat uit Jakob uitkom. En dan Jesaja 2 vers 2 en 3, lees ons, en aan die einde van die dag, sal die berg van die huis van die Here vast staan op die top van die berge, en verhewe wees bo die heuwels, en al die nasies sal daarheen stroom, en baie volke sal heen gaan en sê, kom laat ons optrek na die berg van die Here, na die huis van God van Jakob, dat hy ons sy wee kan leer en ons in sy paie kan wandel, want uit Sion sal die wet uitgaan en die woord van die Here uit Jerusalem uit. Nou Paulus sê vir ons dat hierdie beloftes, dat God die koning sal laat regeer aan die einde van die dag waar die vijande van sy volk sal vernietig en waar die nasies na Israel toe sal trek, is vervul in die beloftes in Jesus. Daai beloftes is in Jesus vervul. En ons kry dit in bijvoorbeeld Kolossense 2 vers 15, lees ons, nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoon gestel en daardoor oor hulle getriomfeer het. En wie is ons eindelike vijand? Ons eindelike vijand is Satan, reg? En dan ook vind ons Johannes 12 vers 32, en as ek van die aard verhoog word, sal allemaal na my toe trek. En daar sê Paulus, is hierdie twee beloftes, die koning wat aan die einde van die dag sal regeer, die vijande van die volk sal vernietig, en die nasies na Israel laat optrek, en hierdie is in Jesus vervul. Die lesie sê vir ons, in hierdie context dan, het die laaste dag begin, want Jesus het Godse beloftes vervul. Nou kom ons kyk een bykie na die beloftes van God, wat in vervulling tree in die laaste dag. Eerstens, die Vader het beloof, dat die ontslape kinders, die getrou is wat in die graf te lê, op gaan staan met die dood uit. Ons lees het in 1 Thessalonisense hoofstuk 4, gaan lees het gerus. Maar dit is moontlik, hierdie opstanding van die kinders van God, omdat Jesus opgestaan het uit die dood uit. Hy sê hierso, die opstanding van sy kinders, het begin met die opstanding van Jesus. 1 Korintiërs 15 vers 20, sê hulle moet ons na kyk, maar ek wil graag verder ook lees, tot by vers 23. 1 Korintiërs 15 vers 20 sê vir ons, maar nou, Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het, want aangesien die dood dier een mens is, is die opstanding van die dode ook dier een mens. Want soos allemaal in Adam sterwe, so sal hulle ook allemaal in Christus levend gemaakt word,
maar elkeen in sy eie orde as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. Prys die Here. Ons het soveel geliefdes, vriende, afgestaan in die dood in hierdie tyd van COVID. Soveel harte wat gebreek is, maar ons het die hoop op daardie opstanding. Een van die groot beloftes wat die Here vir ons gegee het, gaan gebeur in die laaste dae. En ons kan vashou aan die Here se beloftes, want hy is getrou. Hy is getrou. Nog 'n belofte, die Vader het beloof om 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde vir ons te skape. Jesaja 65 vers 17, want kyk, ek skep nuwe hemele en 'n nuwe aarde en aan die vorige dinge sal nie gedink word en hulle in die hart nie opkom nie. Nog 'n ding wat die Here ons beloof het, is 'n nuwe geestelike lewe. 'n Nuwe geestelike lewe wat hy in ons gaan skep. 2 Korintiërs 5 vers 17, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. En die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. En Jesus, God het ook beloof dat hy sy koninkryk vir ewig sal vestig. Ons sien dit in Daniël 2 vers 44, maar in die dag van die konings sal die God van die hemel 'n koninkryk verwek wat in ewigheid nie vernietig sal word nie. Vriende, as ons kyk na ons hedendaagse koninkryke en ons kyk na die toestand van die plekke waaroor ons koninkryke beheer uitoefen, en ons kyk hoe dit vervalle is en hoe dinge agteruit gaan, en is baie duidelik dat dit hier in die ewige koninkryk is nie, dat dit tot 'n einde gaan kom en besig is om tot 'n einde te kom. Dit val uit mekaar in. Maar God het beloof ons erfenis in die laaste dae, deur dit wat Jesus vir ons gedoen het, is 'n ewige koninkryk. 'n Ewige koninkryk waar daar ewige geluk gaan wees. Dit sê hierso vir ons, hy het daardie koninkryk ingehuldig deur ons te red uit die mag van Satan en deur Jesus as ons hoëpriester aan te stel. Nou hulle vra, ons moet kyk na Matteus 28 vers 30 en Lukas 10 vers 18 tot 20. Maar wat vir my so mooi pas hierso is Matteus 28 vers 18. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Prys die Here. Hierdie echter is slegs die begin. Wat die Vader begin het om te doen deur die eerste koms van Jesus, sal hy tot vervulling bring by die tweede koms. Alles wat die Here beloof het, sal hy gestand doen. Ons het nou al hierdie lesse gesien, dat God is getrou. En ons het kan sien ook, as ons kyk in ons geskiedenis, dit wat met ons lewens gebeur het in die verlede, en 'n mens kyk hoe die Here ons gelei het, kan mens ook die getrouheid van God sien. Kyk hierdie vraag wat gevra word aan die einde van Sondag. Dit sê hierso, let op al die beloftes wat God in die verlede vervul het. Hoe behoort dit ons te help om hom te vertrou vir die beloftes wat nog nie vervul is nie? Nou as ons net gaan kyk na die boek Daniël en hoe die geskiedenis van die wêreld, die toekoms van die wêreld vooruit voorspel is, en alles precies gebeur het soos wat het moes gebeur, soos wat het sê dit sou gebeur. En die enigste ding wat in daardie profesie moet gebeur, is die klip wat moet losraak en die beeld moet tref. En die koninkryke van die wêreld moet vernietig. En dit is die wederkoms van Christus. Die Heer het al hierdie dinge beloof en alles het precies so gebeur. Daar is nog net een ding wat moet gebeur. Ons kan weet, omdat hierdie dinge in die geskiedenisboeke staan, dit gebeur het soos het gesê het. Die Heere gaan kom. Hy gaan sy beloftes vervul tot in die laaste belofte in. En natuurlik as ons kyk na ons persoonlike lewe en ons kyk die beloftes wat die Here vervul het in ons lewens, toe ek en my gesin die besluit gemaak het om in die bediening in te gaan, dit was moeilik geweest, maar ons het op die Here vasgehou, waar hy sê jou brood en jou water is gewis, soek die koninkryk van God en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. En ons kan nou terugkyk en sien in daai moeilike tye hoe die Here ons werklik deurgelei het. Daar's baie dinge wat ons moes opgee, en ek maak so opgee na aanhalings, want as ons terugkyk kan ons sien, dit was nie regtig opgee gewees nie, daai was dinge wat seëninge was, wat die Here ons op een of ander manier geseën het, deur dit op te kon gee. Ek wil u graag laat met hierdie pragtige gedeelte
uit 1 Thessalonisense 5 vers 23 tot 24. Dit sê: en mag hy, die God van vrede, julle volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en lichaam geheel en al onberustelijk bewaar word by die wederkomst van onze Here Jesus Christus. Hy wat julle roep is getrou, hy sal dit ook doen. Maandag 10 Januari, God het deur sy seun tot ons gespreek. Nou die lesie sê van die begin af is vir ons, dat ons Hebreërs 1 vers 1 tot 4 moet lees, en dit het ons nou reeds gedoen, maar het vraag, wat is die hoofgedachte van hier die verse? Nou Hebreërs 1 vers 1 tot 4 word as slechts een sin in die oorspronkelijke Grieks gelees, en dit word bestempel as een van die bestes in die hele Nieuwe Testament, gesien uit die perspektief van die verse se retoriese skoonheid. Die hoofgedachte hier is dat God met ons deur sy seun Jesus gespreek het. Vir baie lang tyd het die Jode van die eerste eeuw nie die woord van God gehoor nie. Die laaste openbaring wat in die geskrewe woord van God uitgedruk was, het gekom deur die profeet Maleagi en die bediening van Esra in Nehemia, so wat 400 jaar voor die tyd. Maar nou het God weer met hulle gepraat deur Jesus. Gods openbaring deur Jesus was echter verhewe bo die openbaring van die profete, want Jesus was een grootse en groter middel van openbaring. Hy is God self wat die hemel en die aarde geskaap het en heers oor die heelal. Paulus het die godheid van Christus nooit bevraagteken nie. Dit is alles precies so aanvaar en aangeneem. Ook het Paulus die Ou Testament as die woord van God aangeneem. Diezelfde God wat in die verlede gesprek het, gaan voort om vandag in die teenswoordige tyd ook te spreek. Die Ou Testament het ware kennis van Godse wil oorgedra, maar eerst toe die seun na die aarde toe gekom het, was het echter moontlik om die dieper betekenis te kon begryp. In die skrywerse gedagtes het die Vaderse openbaring in die seun echter die sleutel geword wat die ware diepte van die Ou Testament ontsluit het. Net soos die prentjie op die deksel van een legkaarthouer, een idee gee waar die rechte plek vir elke legkaartstukkie is. Jesus het op soortgelyke wyse baie van die Ou Testament geopenbaar en verlig. Intussen het Jesus gekom ons verteenwoordiger, ons voorspraak en ons verlosser te wees. Hy sal ons plek inneem in die stryd en die slang verslaan. Net so is Jesus in Hebreërs die baanbreker of leidsman en voorloper van die gelowiges, Hebreërs 2 vers 10 en 6 vers 20. Hy stryd die stryd vir ons en hy verteenwoordig ons. Dit beteken ook dat wat God vir Jesus ons voorspraak gedoen het, hy as Vader graag ook vir ons sal doen. Hy wat Jesus verhoog het aan sy regterhand, verlang dat ons ook saam met hom op sy troon sal sit, Openbaring 3 vers 21. Godse boodskap aan ons in Jesus sluit nie net slechts in wat Jesus beloof het nie, maar ook wat die Vader gedoen het, deur hom en in hom, alles tot ons tydelike en ewige voordeel. Kom ons kyk na die vraag vir die dag. Die vraag van die dag is, dink na oor die betekenis van Jesus se koms na hierdie aarde. Waarom behoort hierdie waarheid soveel hoop te bied aan allemaal? As mens moet dink na alles wat wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid? Of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaar? Soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood, ons is gereken as slagskape. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is versekerd, dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenswoordige of toekomstige dinge, of hoogte of diepte, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus, onze Here is nie. Romeine 8 vers 31 tot 39, kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie boodskap wat u vandag vir ons gegee het. Vir die gee van u seun, Here, wat alles moontlik gemaak het, dat ons nou kinders van God genoem kan word, dat ons nou wat ver was, nou nabij kan wees. Dankie hemelse Vader vir die groot geskenk. Help ons om waardig te leef hier die geskenk wat u vir ons gegee het. Hemelse Vader, asseblief, beskerm ons die rest van hierdie dag,
en bring ons weer morgen bij elkaar. Ons pleit het in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat jy dan saam met ons ingeloer het. Dit wil my voorkom dat gedurende die gedeelte wat gelees is, ons die netwerk weer verloor het. So net voor die end credits gaan ek dit weer vir hier opsit, vir die van die wat het gemis het. Maar tot volgende keer, God se ryke seën. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat selfs sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja, nog meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid? Of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaard? Soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood, ons is gereken as slagskape. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is versekerd, dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenswoordige of toekomstige dinge, of hoogte of diepte, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van de liefde van God, wat daar in Christus Jesus, onze Here is nie. Daar sy weer welkom, dinsdag 11 januari, uit hom straal die heerlikheid van God. Nou ons lesie, sê vir ons hier in die begin sommer, in hierdie afdeling gee ons aandag aan hierdie versgedeelte, dit is nou vers 3 van Hebreërs 1. Uit hom straal die heerlikheid van God en hy is die ewe beeld van die wese van God. Nou dit is, hierdie hom is natuurlijk Jesus en hierdie hy, dit word van Jesus gepraat. Uit hom straal die heerlikheid van God en hy is die ewe beeld van die wese van God. Nou vraal ons om kyk na hierdie volgende gedeeltes. Hoe help hierdie tekstverse ons om te verstaan wat die heerlikheid van God is? Exodus 24 vers 16 en 17, Psalm 4 vers 7, Psalm 36 vers 10 en Psalm 89 vers 16. Nou, in Exodus 24 vers 16 en 17 lees ons, en die heerlikheid van die Here het op die berg Sinaï geblei en die wolk het het 6 dae lang oordek en op die 7 dag het hy nou Moses geroep uit die wolk en die verskyning van die Here se heerlikheid was in die oë van die kinders van Israel soos 'n verterende vuur op die top van die berg. Maar dan lees ons ook waar, as jy verder lees, sê dit waar Moses in hierdie wolk ingaan van heerlikheid. So vir die kinders van Israel, die sondaars, was het 'n verterende vuur. Hulle wou nie daar wees in die teenwoordigheid van God nie. Hulle was bang daarvoor, maar Moses was nie bang nie. Hy wat 'n verhouding met die Here gehad het. En ek dink dit is 'n baie belangrike aspek. Dan lees ons ook nou, hierso in Psalm 4 vers 7, baie sê, wie sal ons die goeie laat sien? Verhef oor ons die lig van die aangezig, o Here. Nou interessant, hierso, dit sê die lig van die aangezig. Ek kry dieselfde idee hierso in Psalm 89 vers 16, waar het sê, welgelukzalig, welgelukzalig is die volk wat die klank ken, o Here, hulle wandel in die lig van u aangezig. Nou weet ons ook, dat Moses het vir God gevra, asseblief, wys my u heerlikheid, ek wil graag u aangezig sien. En die Heer het gesê, hy sê sy heerlikheid voor hom laat voorbij gaan, maar hy self kan hom nie sien nie, want hy sou gesterf het. Geen mens kan God sien en sterf nie. Dan lees ons nou, baie interessant iets hierso. Exodus 34 vers 6 en 7, en toe die Here by hom voorbij gaan, het hy geroep, Here, Here, barmhartige en genadige God, lang en groot van goedertierenheid en trou. Nou kyk nou bietjie wat, wie is het wat geroep het, en toe die Here by hom voorbij gaan, het hy geroep, kyk daar, hy is met 'n hoofletter, so die heerlikheid van die Here word hier aangekondig. Wat is sy heerlikheid? Here, Here, barmhartige en genadige God, langmoedig en groot van goedertierenheid en trou, wat die goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongeregtigheid en oortredings en sondes vergewe,
maar nooit ongestraf laat bly nie, waar die ongeregtigheid van die vaders besoek aan die kinders, aan die kindskinders, aan die derde en aan die vierde geslag. So hier sien ons waar die heerlikheid van die Here in hier wat hy aan Moses geopenbaar het, is hier die heerlikheid van die Here geopenbaar en dit is sy goedheid. Reg? Nou is hierdie lesie vir ons hierso. Die skrif verklaar dat Jesus die lig is wat na hierdie wêreld gekom het om die heerlikheid van God te openbaar. Ons lees in 2 Korintiërs 4 vers 6, want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God. Nou waar gaan ons die kennis van die heerlikheid van God sien? In die aangesig van Jesus Christus. Hoe prachtig is dit hier vir ons uiteengesit nie. Waar gaan ons heerlikheid van die Vader sien? Ons kon nie dit fisies in die fysische sigbare sin aanskou nie. Ons kan nie in die teenwoordigheid van die Here wees nie, ons sal sterf. Maar daarom het hy mens geword en so het die heerlikheid van die Here aan ons kon openbaar. En wat is die heerlikheid van die Here? Dis sy goedheid, dis sy geregtigheid, sy regverdigheid, sy liefde. Die lesie sê vir ons verder hierso, net soos die son nie waargeneem kan word sonder die uitstraling van sy lig nie, so word God deur Jesus openbaar. Uit ons perspektief gesien is God en Jesus een, omdat God se heerlikheid die lig op sigself is, is daar wesentlik geen verskil nie in hulle bestaan tussen God en Jesus nie, net soos daar geen verskil is tussen lig en die heerlikheid daarvan nie. En dan lees ons in Kolossense 1 vers 15, hy, dit praat van Jesus, is die beeld van die onsienlike God. Jesus is die beeld van die onsienlike God. As ons wil weet hoe die Vader is, Jesus het hom kom openbaar. Ons lesie sê vir ons ook hierso, Hebreërs verklaar verder, dat Jesus die ewe beeld van die wese van God is. Dis nou wat ons sien in Hebreërs 1 vers 3. Die punt wat hier gemaak word deur die vergelyking is dat daar in wese 'n volmaakte wisselwerking of interaksie tussen die Vader en die Seun bestaan. Hou in gedagte dat ons as mensekinders beelddraers is van God, maar in wese nie dieselfde is as God nie. Die Seun egter is in wese dieselfde as die Vader. Dit is geen wonder nie dat Jesus sê, hy wie my sien, sien die Vader. Nou kom ons kyk na die vraag vir die dag. Die vraag vir die dag is, waarom is dit sulke wonderlike nuus dat Jesus die karakter en die heerlikheid van die Vader openbaar aan ons? Wat deel Jesus ons mee oor die Vader en sy karakter? Nou kyk na hierdie prachtige gedeelte, 1 Johannes 4 vers 8. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. En dit is wat Jesus kom openbaar, die karakter van God. Dit is sy heerlikheid. Maar hierdie tekstvers sê iets baie interessants. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Ons allemaal het al lief gehad, liefde ervaar, is tans lief vir iemand. Ons ouers, ma, pa, broer, sister, die liefde wat ons al ervaar het, 'n kerel, 'n meisie, naderhand, mens groot geword en jou man of jou vrou, en wanneer hy kind die eerste keer jou babietjie vashou, been van jou been en vlees van jou vlees, die liefde wat jy ervaar en die liefde wat konstant groei, dit wat ons daar ervaar, is 'n klein smaakie van wat God is. Almal wat nog ooit liefde ervaar het, daai gevoel van liefde, dit is 'n klein prentjie van wie God is, want het sê vir ons, hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Johannes 3 vers 16 sal ons seker nooit ten volle kan verstaan nie, maar hopelik vandag kom dit bietjie meer deur, en ek lees vers 17 ook saam, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En dan vers 17, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Goed, Woensdag vir 2 Januarie, 12 Januarie, gaan ek nou terug in tyd,
deur wie hy die wêreld geskep het. Skus. Nou sê die lesie sommer hier van die begin af vir ons, dit wat ons vind in ons geheeteks ook, sê dit hierso dat Hebreërs bevestig dat God die wêreld geskep het deur Jesus en dat Jesus alle dinge deur sy magswoord in stand hou. Maar nou vra die lesie dat ons ietsie moet lees en ons moet kyk na Jesaja 44 vers 24, Jesaja 45 vers 18 en Nehemia 9 vers 6 en hulle vra in die Ou Testament bevestig die Here dat hy die wêreld alleen geskaap het en dat hy die enigste God is. Hoe vereenselwig ons dit nou met die verklaring dat God alles deur Jesus geskaap het? Kyk gou Jesaja 44 vers 24 sê en so sê die Here jou verlosser en hy wat jou geformeer het van die moederskoot af. Ek is die Here wat alles volbring wat die hemel uitspan, ek alleen en wat die aarde uitsprei, wie was met my? En Jesaja 45 vers 18. Skies. Want so sê die Here, want wat die hemel geskaap het, hy is God, wat die aarde geformeer en dit gemaak het, hy het dit bevestig. Hy het dit nie geskape om woes te wees nie, maar het geformeer en bewoon om dit geformeer om bewoon te word. Ek is die Here en daar is geen ander nie, sê hy. En dan in Nehemia 9 vers 6, U is alleen die Here, U het die hemel en die hoogste hemel en al sy leerskare gemaak, die aarde en alles wat daarop is, die see en alles wat daarin is, en U hou dit alles in die lewe en die leer van die hemel buig hulle voor U neer. Nou sê hulle hierso, hoe kan ons hierdie bevestiging versoen met die verklaring in die Nuwe Testament dat God die hele wêreld deur Jesus geskaap het, wat soos het ons vind in Hebreërs 1 vers 2 en 3. Die lesie sê vir ons, sommige dink dat Jesus die werktuig was deur wie God geskaap het. Dit is nie moontlik nie. Eerstens getuig Paulus dat Jesus die Here is wat die wêreld geskep het. Hy was nie 'n helper nie. Nou in Psalm 102 word daar genoem van God wat alles skape en Paulus haal aan van daardie psalm af in Hebreërs 1 vers 10. Kom ons kyk op Psalm 102 vers 25 tot 27. My God sê ek, neem my nie weg in die helfte van my jare nie. U jare is van ewige van u jare is van geslag tot geslag. In die voortyd het u die aarde gegrondves en die hemele is die werk van u hande. Hulle sal vergaan, maar u sal bly. Ja, hulle almal sal sy kleed soos 'n kleed versluit. U verwissel hulle soos 'n kledingstuk en hulle verdwyn. Nou in Hebreërs 10, 1 vers 10, haal Paulus hierdie gedeelte aan. U die aarde gegrondves en die hemel is die werke van u hande en hulle almal sal soos 'n kleed versluit. Kom ons kyk Hebreërs 1 vers 10. En u, o Here, gepraat hier van Jesus, het in die begin die aarde gegrondves en die hemele is werke van u hande. Hulle sal vergaan, maar u bly en hulle sal almal soos 'n kleed versluit. Nou tweedens sê Paulus ook hierso in Hebreërs dat die heelal was deur die Vader geskep. Nou hoe bring mens hierdie twee by mekaar? Die lesie sê vir ons hierso, daar is volmaakte ooreenstemming tussen die Vader en die Seun ten opsigte van doel en aktiwiteit. Dit vorm deel van die misterie van die drie eenheid. Jesus het geskep en God het geskep. Maar daar is slegs een skepper, God, wat impliseer, en hier is die punt wat gemaak word, wat impliseer dat Jesus ook God self is. Jesus is ook ons regter, ons lees in 2 Timoteus 4 vers 1, ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk. Nou word hier ietsie gesê in die lesie, sy gesag om te heers en te oordeel, spruit uit die feit dat God alle dinge geskep het en die heelal onderhou. Ons lees in Kolossense 1, en ek wil graag van vers 5 tot vers 17 lees. Hy, gepraat van Jesus, is die beeld van die onsienlike God, die eersgeborene van die hele skepping,
Dan gaan mensen zeggen, oh, maar als hij de eerstgeborene is van die hele schepping, betekent dat hij is eerder geskapen? Nee, die volgende zin begint met want. En dit gaan nou verduidelik hoekom het sê, die eerstgeborene van die hele schepping. Want in hom is alle dinge geskapen wat in die hemel en op aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. En kyk hier die belangrike gedeelte hierso. Alle dinge is deur hom en tot hom geskapen. En hy, dis Jesus, is voor alle dinge. En in hom, in Jesus, hou alle dinge stand. Dus, in een ware sin, het Jesus ons nie slechts geskapen nie, maar hou ons ook in stand. Elke asemteug, elke hartklop, elke oomblik van ons bestaan word in hom gevind. In Jesus die grondslag van alles wat geskapen is en wat bestaan. Hier sien ons waar die Bijbel baie duidelijk vir ons sê dat Jesus is God. Hy is skepper van die heelal. En hy is medeskepper saam met die Vader. Dat niks het ontstaan sonder hom nie. Alles wat bestaan, wat geskapen is, het deur hom ontstaan. As ons kyk na die vraag vir die dag, vraag ons bekyk na Handelinge 17 vers 28, kom ons lees gou daar. Want in hom is nou Jesus waarvan hy gepraat word. In hom lewe ons, beweeg ons en is ons, so sommige van julle digters ook gesê het, want ons is ook sy geslag. Nou wat sê dit aan ons oor Jesus en sy mag? Dink dan na oor die implikasie van hierdie selfde Jesus, wat in die kruis vir ons sondes gesterf het. Wat leer hierdie waarheid ons oor die selfverlonende karakter van ons heiland? Mens wil gewoonlik hoor gaan, en mens wil graag hoor in positie gaan. En dit is een natuurlijke karaktertrek wat een mens het. Maar as een mens gaan kyk na die begin, toe die ongeregtigheid begin het, die duivel in sy hart gesê, ek wil myself gelyk stel met die Allerhoogste. Ek wil my bo die sterre van God, ek wil in die vergadering van God wees. Ek, hy wil hoog wees. Maar ons sien hier die selfopofferende liefde van God, wat ons vind in Jesus. En het word so mooi gestel in Filippense 2 vers 6 tot 8, en ek lees hier die Nuwe Lewende Vertaling uit. Alhoewel hy self ook God was, het hy nie vastgehou aan die goddelikheid wat hom toekom nie, maar hy het het prys gegee. Hy het 'n slaaf geword en aan mense gelyk geword. En toe hy as mens geleef het, het hy homself nog verder verneder deur tot die dood toe gehoorsaam te wees, ja, tot die dood van die kruis toe. Goed, donderdag 13 januari, vandag het ek jou vader geword. As ons na die lesie toe gaan, donderdag, en ons gaan kyk na Hebreërs 1 vers 5, lees ons, want aan wie van die engele het hy ooit gesê, u is my seun, vandag het ek u gegenereer, en weer, ek sal vir hom 'n vader wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Nou, hierdie gedeelte, waar hy sê, u is my seun, vandag het ek u gegenereer, en ek sal vir hom 'n vader wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Nou, Paulus is besig om hierso, uit die Bybel, uit die Ou Testament uit te quoteer of aan te haal, en waar hy aanhaal van is Psalm 2 vers 7. Ons sien hier so, hulle vra ons moet lees Hebreërs 1 vers 5 wat ons nou net gelees het, en dan vra ons moet kyk na 2 Samuel 7 vers 12, Psalm 2 vers 7. Dit is hier waar hy Hebreërs uit quoteer. Hy sê Psalm 2 vers 7 uit, haal Paulus aan. En dan Lukas 1 vers 31 tot 32. Die vraag wat gevra word is, watter belofte aan Dawid het Paulus in Hebreërs toegepas? Nou 2 Samuel 7 is waar God vir Dawid sê, luister hierso, jy gaan nie die tempel bou nie, jou seun gaan die tempel bou. En dan het ook so gebeur dat sy seun Salomo het die tempel gebou. Maar hier word ook 'n profesie ingevind, 'n algehele vervulling wat nog moet plaasvind. Maar kom ons kyk gegaan na 2 Samuel 7 vers 12 tot 14, en hy lees soos volg.
As jou dae vol is en jy met jou vaders ontslaap het, sal ek jou nakomelinge wat uit jou liggaam sal voorkom laat optree en sy koningskap bevestig. Hy sal vir my naam 'n huis bou en ek sal sy koninklike troon bevestig tot in ewigheid. Ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees, sodat as hy verkeerd handel, ek hom sal straf met 'n menslike roede en met slaaf van mense kinders. So baie duidelik, praat het nie hierso uitsluitlik van Jesus nie, maar hier waar het sê, sodat as hy verkeerd handel, ons weet Jesus het nie gesondig nie, maar dan word hy ook gesê, en ek sal sy koninklike troon bevestig tot in ewigheid. En hy praat van hierdie seun, wat hy sal, God sal vir hom een vader wees, en hy sal vir God een seun wees. Nou lees ons ook in Psalm 2 vers 7 die volgende, en toch het my koning, het my koning gesalf oor Sion, my heilige berg. Ek wil vertel van die besluit. Die Heere het aan my gesê, U is my seun, vandag het ek U self U gegenereer. Eis van my en ek wil nasies gee as U erfdeel en die eindes van die aarde as U besitting. En dan Lukas 1 vers 31 tot 32, en kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Heere God sal aan hom die troon van sy vader David gee. So vind ons dan, dat hierdie belofte wat aan David gemaak is, in vervulling gekom is, dat daar sy troon vir ewig sal staan, en dat hierdie seun wat sou kom, waarvan sy seun, David self was maar net 'n type gewees, en sy seun Salomo was ook maar net 'n type gewees, van die algehele seun van God wat sou kom. Nou wil ek graag jongens moet gaan hierdie volgende gedeelte, kyk, dit is nou nie in die lesie nie, maar ek wil het graag hierby sit, Matteus 3 vers 17, en daar kom 'n stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Dit was gedurende Jesus se doop gewees, toe Jesus uit die water uitkom, het die Heilige Gees soos 'n duif op hom neergedaal, en hierdie stem wat uit die hemel uitkom, God se stem het gesê, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. God het daar bevestig dat Jesus is sy seun, ook in Matteus 17 vers 15 met, toe Jesus verheerlik is op die berg en Elia en Moses aan hom verskyn het, lees ons, terwyl hy nog spreek, oordek hy helder ligte wolk hulle met eens, en daar sê een stem uit die wolk, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag, luister na hom. So sien ons dat God nou al twee keer bevestig het in die Nuwe Testament, Jesus is sy seun, maar ons vind ook in Matteus 8 vers 29, en met eens skreeu hulle en sê, wat het ons met u te doen, Jesus, seun van God? Het u hier gekom om ons voor die tyd te pynig? Nou, ons het gelees in die Bybel van Jesus en die disippels, wat hierdie waansinnige man, wat besete is van duivels, noem hulle self legioen, want hulle is baie, hy was tussen die grafte gewees, en hierdie man het op Jesus afgestorm, en toe het hierdie demone hierdie dinge gesê. So hier sien ons, waar selfs die demone herken, dat Jesus is, die seun van God. Matteus 14 vers 33, toe kom die wat in die skuit was, en val voor hom neer, en sê, waarlik, u is die seun van God. So, hier sy disippels ook, toe Jesus die storm stil gemaak het, gesien en herken, hy is die seun van God. Maar ons vind ook in Matteus 27 vers 40, die beskuldiging wat in Jesus ingebring is, die rede hoekom hy gekruisig is, Matteus 27 vers 40, en sê, U wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, red u self as u die seun van God is. Kom af van die kruis. Vers 43, hy het op God vertrou, laat hy hom nou verlos as hy behaal in hom het, want hy het gesê, ek is die seun van God. En dit was die beskuldiging wat ingebring is, hy sê, hy is die seun van God, hy is nie die seun van God nie, en hierdie gaan belangrik wees, ons gaan nou later in die lesie sien hoekom. Maar op die einde van die dag het die heidene herken, hy is die seun van God, Matteus 27 vers 54, en toe die hoofman oor 100 en die wat saam met hom Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat gebeur, het hulle baie bevrees geword en gesê, waarlik, hy was die seun van God. Nou as ons gaan kyk na Romeine 1 vers 3 en 4, hier word 'n vraag gevra,
hierdie gedeelte wat sê, vandag het ek u gegenereer, wanneer is dit? Wanneer het dit gebeur? En het word ook hier so in ons lesie gevra, wanneer het dit gebeur? Want het kom af op een specifieke tyd, het sê, vandag het ek u gegenereer. Nou kom ons, kyk nou wat sê, Romeine 1, vers 3 en 4 vir ons. Wat hy tevore beloof het, deur sy profete in die heilige skrifte, dit is nou die seun wat sou kom, die Christus, aangaande sy seun wat gebore is na die vlees uit die geslag van David, en na die gees van heiligheid met krag verklaar is, as die seun van God, wanneer? Deur die opstanding uit die dode, Jesus Christus onse Here. So hier sien ons, dat Jesus was verklaar gewees as die seun van God, want wat was die beskuldiging gewees? Die beskuldiging was gewees, dat hy het gesê, hy is die seun van God, hy is nie die seun van God, en sy die seun van God is wat hy homself red, en wat toe gebeur op die derde dag, hy het die dood het opgestaan, en dit was bevestiging en die verklaring gewees, vandag het ek u gegenereer. Nou, Jesus was nog altyd die seun van God gewees, hy sal altyd die seun van God wees, maar hier is het bewys, en is die verklaring uitgeroep, vandag het ek u gegenereer. As ons terug gaan na ons lesie toe, sê die lesie vir ons hier so, volgens die Nieuwe Testament, het Jesus die Seun van God met mag geword, toe hy opgewek was met sy opstanding, en gaan sit het aan die regterhand van God. Dit was op daardie oomblik dat God sy belofte vervul het aan David, en dat sy Seun aanvaar is as sy eie, en sy troon oor die nasies vir ewig bevestig. Die lesie sê so op die einde, daarom word die voorstelling van Jesus as God sy enigste seun nie vertolk uit die perspektief van die natuur of aard van Christus as God nie, maar uit die perspektief van sy rol in die verlossingsplan, omdat Christus al die verbondsbeloftes vervul het. En so sien ons dan, dat hierdie beloftes wat aan David vervul, gemaak was, is vervul. En nie aan David nie, aan die wereld gemaak is. Daar van die begin af, van Genesis 3 vers 15, waar het sê, en hy sal die slang se kop vermorsel, waar hy praat van die vrou se saad. En hierdie was die vervulling daarvan gewees. En ek wil graag een stikkie leen uit vrijdag uit, wat ons morgen ook na gaan kyk. En ek wil hier, jy moet saam met my gaan kyk gegaan, as ek na vrijdag toe gaan, is die aanhaling in die boek, die koning van die eeuwe, Desire of Ages is die koning van die eeuwe, hier die eerste gedeelte dit sê, die woorde wat by die Jordaan aan Jesus gerig is, dit is my geliefde seun in weke welbaarheid, omhels die ganse mensdom, God het met sy seun as ons verteenwoordiger gepraat, met ander woorde, ons as gevolg van Jesus, dat hy aanvaar is as seun, en hy het mens geword, een van ons, om ons te verteenwoordig, is ons ook nou seuns en dogters van God. En daarom kan ons, dit wat die Bybel praat, hierso volgende wat ons nou gaan lees, en ek wil het vir ons lees in Spreuke 3 vers 1 tot 6, praat die Heere direct met ons as seuns en dogters, want ons is dan aangeneem deur Christus as ons verteenwoordiger. En luister na hierdie prachtige woorde, Spreuke 3 vers 1 tot 6, my seun of my dogter, vergeet my onderwysing nie, en laat jou hart my gebooie bewaar, want dit sal lengte van dae en jare van lewe en vrede vir jou vermeerder. Laat liefde en trou jou nie verlaat nie, bind dit om jou hals, skryf dit op die tafels van jou hart, dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van God en die mense. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun op jou eie insig nie, ken hom in al jou wee, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir Jesus se seenskap wat verklaar is deur sy opstanding. En Here, dat ons ook nou deel kan hê en saam met Jesus op die troon kan sit as seuns en dogters van God. Baie dankie Vader vir die groot eer en voorreg en alles wat teweeggebring is deur die gee van u seun. Here, asseblief mag u liefde in ons en deur ons straal, hierdie selfopofferende liefde wat u aan die wêreld getoon het. Here, mag dit deur ons vloei. Mag die reuk en die geur daarvan ook na anderde oorgedra word. Baie dankie Vader vir hierdie lessies. Seën ons hierdie res van die dag in Jesus se naam. Amen.
Ek wil u net herinner, as u dit nog nie gedoen het nie, druk die subscribe knoppie en dan ook die klokkie en u sal dan in kennis gestel word van al ons opnames wat ons oplaai. Druk ook asseblief die like knoppie en share knoppie en deel dit dan op al die platforms wat u beskikbaar het. Ek wil ook graag u aandag vestig op die show more knoppie. As jy dit gaan klik, gaan jy na ons skakels toe gaan, wat vir jy so gaan vat na les 2, die PDF. As jy daarop klik, gaan jy die les in PDF vorm kry, daar gaan jy na die Facebookblad toe vat, daar gaan jy na die webtuiste toe vat, en daar is die invite skakel na ons WhatsApp audio groep toe, waar die les elke dag in audio, baie la formaat opgeleid word vir baie minder data. Die van u wat graag een bijdrage wil maak, daar soos ons besonderhede, bankbesonderhede, en baie dankie vir die wat al reeds bijdrage gemaakt het, en dankie dat u ook een bijdrage gaan maak. En baie dankie dat u vandag saam ons ingeskakel het, ons dankie Vader, dat ons netwerk dit goed deurgedraad, gister het hulle van my nieuwe skotelkie kom opsit, my service provider, my diens, service provider, ek kan nou nie die Afrikaanse woord onthou nie, To Mail is hulle naam, en hulle het dit vir my verniet gedoen, so ja, ek sê vir die Heere baie dankie daarvoor. Broers en sisters, mag jy een wonderlike dag hê, tot ons weer ontmoet, Gods ryke seën. Vrydag 14 januari, as ons gaan kyk na die lesboekie, is daar aanhaling wat hulle vir ons moet lees, en ek het gister so bykie van hom af geleen, uit die koning van die eeuwe, Desire of Ages is die koning van die eeuwe. Maar voor ons soon toe gaan, dit is nogal deel van een van ons vraag, of het daarmee uit te waai, so ons gaan nou terugkom na dit toe. Ons het 4 vraag vir vandag, en ek gaan die vraag lees 1, 2, en dan 4, en dan 3. So, kom ons kyk na die eerste vraag, vir vraag vir bespreking. Dit sê hierso, ons het geleer, dat een betere begrip van Jesus' woorde en dade, ons help om God die Vader beter te verstaan. Op watter praktiese maniere, kan een beter begrip van Jesus jou verhouding met God die Vader verryk. Met ander woorde, hoe kan ons nou, dat ons weet, dat Jesus die Vader in ons geopenbaar het, en ons weet hoe die Vader is, hoe kan ons een betere verhouding met hom hê? Jesus het gesê, hy wat my gesien het, het die Vader gesien. Maar as die mens moet dink aan, hoe die wêreld die God die Vader uitbeeld, as hierdie wese wat op die groot troon sit, met een staf in sy hand, met dik wenkbrauwe, wat net sit en kyk waar kan hy fout vind. En dit is glad nie die realiteit nie. En Jesus het dit aan ons kom toon. Aan ons kom toon hoe Jesus, hoe die Vader werklik is. Een liefdevolle Vader. Een Vader wat graag die beste vir ons wil gee. Ons kyk in ons les, het ek een vers hier gesit, Jesaja wat weer eens vir ons die karakter van God uitbeeld, Jesaja 49 vers 15, kan een vrou haar suigeling vergeet, dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie, en jylle, ja, dit gebeur nie, ons lees daarvan hoeveel keer, hoe babiekie in die drein gegooi is, dan sê hy so, of skoon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Vraag 2, ons het ook geleer, dat die manier wat God met Jesus gepraat het, en die manier hoe hy Jesus behandel het, die wyse is hoe hy met ons wil praat en ons wil hanteer. Wat behoort dit ons te leer oor hoe ons aan ander, met ander behoort te behandel? Dit is nogal interessante vraag. Ek gaan dit nie weer lees. Ons het ook geleer dat die manier wat God met Jesus gepraat het en die manier hoe hy Jesus behandel het, die wyse is hoe hy met ons wil praat en ons wil hanteer.
Nou, met dit in gedachte wil ek opgaan na hierdie gedeelte toe. Dit sê in die Koning van die Eeuwe bladsy 113, die woorde wat by die Jordaan aan Jesus gerig is, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het, omhels die ganse mensdom. God het met Jesus as ons verteenwoordiger gepraat. Ondanks ons sondes en swakhede, word ons nie verstoot nie, maar word ons begenadig in die geliefde. Die heerlikheid wat op Christus gerus het, is een waarborg van die liefde van God vir ons. Die lig wat uit die geopende poorte op die hoof van ons heiland geval het, sal op ons val as ons om krag bid om versoeking te weerstaan. Die stem wat met Jesus gepraat het, sê aan elke gelowige siel, dit is my geliefde kind in wie ek een welbehaag het. Nou met dit nou in gedachte. Ons het ook geleer dat die manier wat God met Jesus gepraat het en die manier hoe hy Jesus behandel het, die wyse is hoe hy met ons wil praat en ons wil hanteer. Nou wat behoort dit ons te leer oor hoe ons ander behoort te behandel? Filippense 2 vanaf vers 3 tot vers 5. Moet nie iets doen uit selfsug of uit hulle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Julle moet nie elkeen as sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Nou, dit is nogal interessant wat Jesus het, wie sy gesindheid in ons kom openbaar. Die Vader se gesindheid, reg? Kom ons gaan na vraag 4 toe. Ek gaan vraag 3 laaste doen. Vraag 4 sê, bespreek gedurende die lesstudie hoe een mens die Here kan eer en verheerlik. Lees Openbaring 14 vers 7. Hoe kan ons herkenning van en dankbaarheid teenoor God deel vorm van die groot waarheid vandag en die drie engele se boodskap? Nou hierdie vraag is bietjie vir my 'n kopkrapper. Ek verstaan nie lekker wat die skrywer hierso probeer vir ons oordra nie. Maar daarom vra ek julle asseblief gesels met ons op die bespreking gedeelte, so dat ek ook van julle kan leer, asseblief, ons sal het baie waardeer. Bespreek gedurende die lestyd, hoe een mens die Here kan eer en verheerlik. Nou, Openbaring 14 vers 7 is daai gedeelte wat sê, en hy het met 'n groote stem gesê, vrees God, laat ek het vir ons na die, julle saam met my kan lees, Openbaring 14 vers 7, en hy het met 'n groote stem gesê, vrees God en gee om heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Nou met hierdie in gedagte, hoe kan ons herkenning van en dankbaarheid teenoor God deel vorm van die groot waarheid vandag en die drie engele se boodskappe? Ek sukkel 'n bietjie om te verstaan wat dit deel is van ons weekse les, maar miskien kan julle my inlig, help my asseblief daarmee, en lever vir ons kommentaar, asseblief, gesels met ons, hieronder in die kommentaar gedeelte. Kom ons gaan dan nou na vraag 3 toe. Vraag 3 sê, dink na oor die belangrikheid van die ewige Godheid van Christus. Wat gaan verlore, indien ons glo dat Jesus op 'n manier 'n geskape wese was, soos ons, maar dan so die kruis sou deurgemaak het. Wat is die verskil tussen daardie gedagte en die werklikheid dat Christus die ewige God is, maar dat hy self die kruisdood vir ons wou sterf? Wat is die groot verskil tussen hierdie twee gedagtes? Nou Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het. Daai gedeeltjie, ek dink ons sal al ooit die volle daarvan kan verstaan nie. Nou, elkeen van ons wat 'n ouer is, sal verstaan wat ek nou sê. As ek 'n opoffering moet maak, wat se opoffering gaan die grootste opoffering wees? As ek myself gee, of as ek my seun gee? Met ander woorde, kom ons sê die Vader het aarde toegekom. Sou dit die grootste opoffering wees wat God kon gegee het? Nee, God het alles gegee wat hy kon gee. Die enigste wees in die heelal wat is soos hy is. En daar Adam het voor die Satan besluit gestaan. Eva was die enigste wees in die heelal wat was wat hy was. En hy het gekies, nee, ek gaan daar nie laat gaan nie.
Maar die Vader het gesê, ek sal hom laat gaan. God se liefde vir ons is so groot en word daarin bewys juis dat hy die ewige seun, die enigste een wat is wat God is, die enigste een wat is soos wat hy is, dat hy hom opgeoffer het en gegee het. Tot in alle ewigheid sal Jesus dan mens wees. Het hy ons broer geword. Ek gaan weer die vraag lees. Dink na oor die belangrikheid van die ewige Godheid van Christus. Wat gaan verlore indien ons glo dat Jesus op 'n manier 'n geskape wese was, soos ons, maar dan so die kruisdood deurgemaak het? Wat is die verskil tussen daardie gedagte en die werklikheid dat Christus die ewige God is, maar dat hy self die kruisdood vir ons wou sterf? Wat is die groot verskil tussen hierdie twee gedagtes? Wel, die verskil is enorm groot vir 'n geskape wese om dit te doen en dan vir die lewegewer self om homself leeg te tap. Nou ek het nou het ek Filippense 2 gelees op by vers 5 gelees gerus verder waar het eindig met sê hierdie gesindheid wat in Christus was moet ook in julle wees en dan word uitgespel waar het sê en hy wat in die gestalte van God was is sy God gelyke bestaan nie beskou iets waarin hy moes vasthou nie maar het homself leeg gemaak deur 'n geskape wese te word en dan mense gelyk te word en gehoorsaam te word tot gehoorsaam tot die dood toe en hy het die lewe self hy wat die lewegewer is het die lewe self minder geag as om ons te red wat 'n pragtige openbaring van die liefde van ons Vader kom ons bid saam Hemelse Vader baie dankie vir hierdie groot openbaring van u liefde Vader, dat U 'n God van liefde is, dat U omgee vir ons, dat U vir ons so lief is, net soos lief soos wat U vir Jesus is. Dankie Vader, dat ons het kan weet, en ons met vrymoedigheid na U troon toe kan kom in Jesus se naam, en weet, U is 'n barmhartige, liefdevolle God. Dankie Vader vir hierdie week se les, behoed en bewaar ons asseblief deur die res van die dag, en Here mag U saam met wat kom, mag ons nie net 'n seën ontvang nie, maar ook 'n seën wees vir ander. Dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Daar's hy. Baie dankie dat julle hierdie week saam met ons ingeloer het. Baie dankie vir elkeen wat 'n duimpie op knoppie gedruk het en elkeen wat geregistreer het en ook vir elke kommentaar. Dit voel vir ons, dit doen vir ons so baie as ons julle waardering hoor. Baie dankie daarvoor. Tot volgende keer dan. God se ryke seën.